Saturnus het nogal 'n baie interessante ding hierdie jaar gedoen in 2025 en ons kyk gou terug na wat gebeur het. As gevolg van die posisie tussen die aarde en Saturnus en die feit dat al twee planete beweeg ten opsigte van mekaar, het ons gesien dat die kantelhoek van Saturnus se ringe raak al hoe minder en minder en minder deur die loop van 2025, wat in praktyk beteken dat ons het twee keer hierdie jaar Saturnus se ringe reg van voor gesien. Wat beteken dat as 'n mens nou kyk na ou foto's van Saturnus, dan sien 'n mens amper asof Saturnus op sy sy lê en hy wys sy ringe vreeslik mooi vir ons en die son weerkaats baie helder teen daardie ringe en dan kan ons die ringe vreeslik mooi sien. Maar hierdie jaar was 'n interessante jaar gewees omdat ons baie min van Saturnus se ringe gesien het. So ek het 'n vinnige simulasie aan mekaar geslaan om vir jou te wys hoe hierdie ringe gelyk het deur die loop van 2025. Ek hoop julle geniet dit. Hier sien ons nou vir Saturnus en sy ring met die datum links onder in die hoek wat begin by 1 Januarie vanjaar en ons sien die kantelhoek ook is nou 5.2 grade. Wat beteken dat ons sien amper daardie ring van Saturnus reguit op sy vlak. Nou as ons nou die tyd laat aangaan, dan sien ons dat soos wat die tyd aangaan, gaan daai kantelhoek al hoe laer en laer en laer tot by 0 grade en dan sien ons daai ring reg van voor en dan soos wat die aarde en Saturnus weer ten opsigte van mekaar beweeg, sien ons dat hy bereik weer amper 'n maksimum van minus 4,5 grade en dan begin hy hierso in Augustus, September begin hy weer terugdraai en daai ring maak weer toe, tot ons weer hierso in November sien ons weer die ring reguit van voor en nou is ons amper by vandag se datum en ons sien daai ring maak weer oop.